Goeiedag graad 5. Vandag gaan ons meer gesels oor afronding. Nou ek weet, afronding is een konsep waaroor baie graad 5 baie gereeld mee sukkel. Afronding is eintlik 'n verskriklike maklike een om te kan doen. Ek hoop ek kan vir jou 'n paar goedjies wys hoe om as jy hierdie video klaar gekyk het, afronding sommer lekker en maklik te kan doen. Reg, die eerste ding wat ons moet verstaan, is dat wanneer ons afrond, is die getal wat ons moet afrond, gaan of opbeweeg, of dit gaan afbeweeg. Nou, wanneer beweeg dit op, en wanneer beweeg dit af? Hier is net twee groeperings van getalle wat jy moet onthou. En dit is nie groot getalle om te onthou nie. Dit is redelik eenvoudig. Wanneer ons kyk na die getalle 1, 2, 3 en 4, sal jy sien dat daardie getalle beweeg altyd af. Wanneer ons kyk na die getalle 5, 6, 7, 8 en 9, daardie getalle beweeg altyd op. Nou, kom ons kyk hoe ons so 'n afrondingsom doen. Net voordat ons som doen. In 'n vorige video het ek al reeds vir jou verduidelik van die belangrikheid van plekwaardes. Hy is nogal belangrik, want jy gaan nou jou plekwaardes nodig hê. So, as jy nie kan onthou hoe plekwaardes werk nie, gaan terug, gaan loer gou vinnig na daardie video. Dan kom jy terug en dan kyk ons nou hoe ons hierdie afronding doen. Daar's twee tipes afronding wat jy moet kan doen in graad 5. Om af te rond tot die naaste 10 en om af te rond tot die naaste 100. Nou die twee werk baie dieselfde, net die plekwaarde wat verskil. Kom ons kyk gou eers hoe om af te rond tot die naaste 10. Kom ons kyk eers na die getal 352 en jy moet hom afrond tot die naaste 10. Goed, onthou ek het gesê, plekwaarde is belangrik en ek moet afrond. So na wat gaan ek kyk? Daar's twee getalle wat belangrik is om op te fokus. Die 3 is in hierdie geval nie baie belangrik nie. Die twee getalle wat belangrik is daai 5 en die 2. Die 5 is ons plekwaarde wat ons 10 voorstel. So dis die 5 wat of gaan 6 word of gaan 5 bly. Nou hoe weet ek of hy gaan 5 bly en of hy 6 gaan raak? Baie eenvoudig. Kyk na die getal wat net voor hom staan. Met ander woorde, die 1, die 2. As ek kyk na hierdie 2, die 2 val in die groepering wat afbeweeg. Met ander woorde, as die 2 afbeweeg, raak dit 0 en die 5 bly dieselfde. So ons antwoord van 352 afgerond tot die naaste 10 gaan wees 352. Kom ons kyk na 'n volgende getal. 6784. Afgerond tot die naaste 10. Weereens, ons kyk na ons 10e. Ons 8 gaan of opbeweeg na 9 toe, of hy gaan 8 bly. Waarna moet ek kyk? Die 4. Ons 4 lê nog steeds in die groepering wat afbeweeg. So, ons 1 raak 'n 0 en ons 10 bly waar hy is, naamlik die 8. 6784 afgerond tot die naaste 10 gaan dan wees 6780. Kom ons kyk nou na twee getalle wat oprond. Met ander woorde, as jy afgerond het, gaan hulle opbeweeg. Die eerste getal, 109, afgerond tot die naaste 10. Weereens, onthou die plekwaardes. Die getal wat of opbeweeg of dieselfde gaan bly, is die plekwaarde 10. In hierdie geval is die plekwaarde van 10 'n 0. So die 0 gaan of 0 bly of hy gaan 1 raak.
Ons gaan kyk langsaan na ons ene. Ons ene is 'n 9. 9 in ons groepering beweeg boontoe. So as hy boontoe beweeg, raak hy 10. En uiteraard, ons ene bly 0 en die 0 by die 10e raak 1, omdat ons 10 bygetel het. Kom ons kyk na die volgende getal, 7036. Hierdie is 'n maklike getal om te doen. Weereens, kyk na ons plekwaarde van 10, 'n 3. Langsaan is ons ene met 'n plekwaarde van 6. Die 6 lê in die groepering wat opbeweeg. So, ons skryf by die ene 0, maar ons 10e raak 1 meer. In hierdie geval, die 3 raak 'n 4. Dit beteken dat 7036 afgerond tot die naaste 10 raak 7040. Reg, en dit is hoe maklik dit is om getalle af te rond tot die naaste 10. Nou ek het net vir jou genoem dat wanneer jy afrond tot die naaste 100, dit baie naby is aan dieselfde as om af te rond tot die naaste 10. Die enigste verskil graad 5 is dat hierdie ronde moet jy gaan kyk na die verskillende plekwaardes. Ons gaan kyk na 100. Ons eerste getalletjie daar is 418 afgerond tot die naaste 100. Onthou ek het gesê, dis net die plekwaardes waarna ons kyk. So as wil afrond tot die naaste 100, dan gaan kyk ons na die plekwaarde 100 en ons gaan sien daar staan 'n getal 4. Net soos by die afronding van 10, gaan kyk ons na die getal wat net voor ons plekwaarde van 100 staan. In hierdie geval 10e. In die 10e se plekwaarde staan daar 1. Nou by die ene gaan jy vir my sê, daar's 'n 8. Vergeet van die 8. Ignoreer hom totaal en al. Dis die plekwaarde by die 10e wat hierdie ronde bepaal. Die getalletjie wat daar staan, gaan ons op of gaan ons af. Met ander woorde, ons 418 afgerond tot die naaste 100 gaan wees 400 op die kop. Ons 4 wat onder die plekwaarde 100 val, bly dieselfde. Hoekom? Want die plekwaarde reg langsaan, naamlik 10e, daardie getalletjie wat daarso staan, het bepaal of ons opgaan en of ons afgaan. Die 1 val in die groepering af, so hy raak 'n 0. Die 8, ignoreer hom. Hy is nie die een wat ons bepaal wanneer dit kom by die afronding van 100 nie, net die groepering by 10e. En dit is die enigste verskil wanneer ons afrond met tot die naaste 100 en of ons afrond tot die naaste 10. Kom ons kyk na nog 3 voorbeelde. 635 afgerond tot die naaste 100. Plekwaarde 100 is die 6. Ons kyk na die plekwaarde net voor die 100e, naamlik die 10e. Dis 'n 3. Daai 3 val in die groepering, ons gaan af. So met ander woorde, die 6 bly dieselfde. So, 635 afgerond tot die naaste 100 is 600. Die volgende getal, 2884. Kyk na die plekwaarde 100. 8 is ons honderde. Reg langsaan is ons 10e, wat 8 is. Daai groepering bepaal, gaan ons op, gaan ons af. Die 8 lê in die groepering wat opbeweeg. So, dit beteken, daar kom 1 ekstra by. Ons honderde raak 1 meer. Dit raak nou 9. Dit wil sê, 2884 afgerond tot die naaste 100 is 2900.
Ons laaste voorbeeld waarna ons gaan kyk. 8272 afgerond tot die naaste 100. Plekwaarde van 100 is die 2 wat daar staan. By die plekwaarde van 10 wat net voor dit is 7. Die 7 val in die groepering wat opgaan. Dit wil sê, ons getal lees soos volg. 8272 afgerond tot die naaste 100 is 8300. Reg, graad 5. Hiermee sluit ek ons video af oor afronding. Ek hoop jy verstaan nou baie beter hoe om af te rond tot die naaste 10 en hoe om af te rond tot die naaste 100. Indien jy sukkel, kyk weer, probeer weer. Onthou jou plekwaardes en watter getalle om na te kyk. Wanneer jy hierdie somme doen, onthou, bly rustig. Wiskunde is nie 'n vak om in te jaag nie. Hoe rustiger jy is en hoe meer jy fokus op jou som, hoe makliker raak 'n som. Wiskunde is nie so moeilik nie. Moenie hom nie moeilik maak nie. Tot volgende keer.